Baie welkom allemaal vanmorgen, wat hier in jullie voertuie sit. Ek weet het is warm, wat partij staan in die son, so as jy nou en dan je voertuig wil aansit en die lichtversorging so'n bietjie wil hardloop, sal ons verstaan. En dankie vir allemaal wat hier Facebook bij ons ingeskakel is en die wat later ook op YouTube kyk. As jy later vandaag kyk, is jy ook welkom. Vandaag is een baie speciale dag in die kalender van die kerk. Dit is hervormingsdag, of is die dag wat ons hervormingsdag vier. En hervormingsdag was een baie speciale dag, baie jare gelede, toe Martin Luther vir die eerste keer opgestaan het en gesê het, dat elke persoon in hulle huise een Bybel behoort te hê. Met ander woorde, dat die gewone mense, gelowiges, wat nie noodwendig geleerd is of een dominee is of theologie gaan studeren, het nie, een Bybel in hulle huise moet hê. En het die proces begin, waar het klomp goed gebeur het, maar vooral waar het proces begin is om die Bybel te skryf in verskillende tale, zodat elkeen van ons iewers in een huis, of die is daar selfs op ons selfoon kan sit, en kan blaai na tekst toe en een stukje in die Bybel kan lees. Dit beteken vandag, dat as jy so'n boek het, een Bybel het, iewers daar by jou nou of by die huis, dan is het een directe uitvloeisel van iemand wat jare gelede gesê het, in een tyd wat net die kerkleiers of die dominees of die priesters van die tyd die Bybel geken het, gesê het, nee, ons behoort vir elke een sy eie Bybel te gee, sodat elkeen die woord van die Here kan hoor, en dat die Here met elkeen in hulle gesin, in hulle huis, daar waar hulle is, kan praat. En dis ook om vandag een baie speciale dag is, ons dink aan daardie dag, en ons is dankbaar daarvoor, dat daar iemand opgestaan het en gesê het, die woord behoort in elke huis te wees. Nou, die interessante ding van hierdie jaar, is dat die laaste Afrikaanse ambtelike vertaling in 1983 gedruk is. En dat daar hierdie jaar een nieuwe vertaling uitkom, dis die directe vertaling, so briekie vroeger, een tyd gelede was daar een nieuwe testament in Psalms wat uitgekom het, en ek het so rikkie terug een e-pos gekry, 29 November hierdie jaar, word die nieuwe Afrikaanse vertaling ambtelik bekendgestel, hier in Bloemfontein. So, dis ook een jaar waar ons een nieuwe vertaling kry, weer eens een uitvloeisel uit iemand met die naam van Martin Luther, wat op een dag gesê het, elkeen behoort die woord te kan lees. Nou die wonderlike ding is dat ons in hierdie jaar, in die gemeente, met ons 50 jaar se feestvieringe, het ons een jubeljaar, en ek dink ons moet mekaar eerlik wees, ons sou nie een jubeljaar kon hê, as ons nie een Bybel gehad het, wat ons kan lees, en kan sien, dat die Here een jubeljaar begin het, en dat daar aan die begin, elke 49, 50 jaar een jubeljaar was nie. So jubeljaar sonder die woord van die Here sou nie moontlik kon wees nie. Kom, ons gaan nou sommer een loflied saam sing, waar ons aan die ene kant weer sê, ons het een jubeljaar, ons juig saam, en aan die andere kant dankie sê, dat ons vandag elkeen een Bybel op ons selfoon of by ons kan hê, wat ons kan lees, en wat die Here se woord vir ons in ons huise gee. Die volgt die weerbericht.
As ons vandag dink aan Hervormingsdag, aan die feit dat ons dit vier, dat ons die woord het, dan wil ek graag hierdie kers aansteek, en ek besef, hy gaan dalk nou nie die hele tyd brand nie, maar as simboliek, dat die woord is die lig, en wanneer die woord op of in duisternis val, dan bring dit lig in die duisterste, donkerste tye, en daarom,
is het voor mij een groot voorreg om elkeen van die wat hier is of luister te groet en God wat sy woord vir ons gegee het, sodat ons hom kan leer ken en met een verhouding met hom kan hê. Groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons het dan vandaag ook een groot voorreg om die doop saam te vier. En Werner, ek sal julle net nou roep, so ek gaan julle nie te lang hier laat staan nie. Werner en Chantel doop vandag. Hulle seentjie Luan. En ja, dis vir ons een baie speciale geleentheid. Dit is nie die eerste keer wat ons na grendeltyd in een buiten-eredienst doop nie, maar elke keer as ons met die doop gesprek het en oor die doop gesels, dan is dit vir my en dikwels ook vir die ouers wat wil doop, een symboliek in een baie moeilike donker tyd van nieuwe lewe en hoop te midden van een moeilike uitdagende jaar. Dit het my nogal laat dink aan een van die goed wat uit die reformatie uitkom, mense wat gesê het die woord is vir ons belangrik, is dat daar stadium gekom het wat hulle gesê het, maar wat sê die woord, want party mense lees die woord anders en ons is nie seker hoe moet ons dit verstaan nie, en toe het hulle gegaan en vrae en antwoorde uitgewerk, soos sonnaarskool, kategees in die oudtijd, en die heel eerste vraag, die belangrikste ding waarmee hulle begin het, was die vraag, wat is my enigste hoop in lewe en sterwe? Met ander woorde, wat is die een ding wat my staande hou in die moeilikste tye? En die verkorte antwoord daarop was, dat ek met lichaam en siel in lewe en in sterwe, nie aan myself nie, maar aan my getrouwe verlosser Jesus Christus behoort. En die doop is eintlik die plek waar ons een babiekie bring, en vir het klein Luan vanoggend gaan sê, die Heere wil een baie speciale pad met jou loop, jy is vir hom speciaal, en jou troos, wat jy saam met jou kan vat, is dat jou aan hom behoort, en dat hy een pad met jou wil loop. Maar dit is ook een plek wat ons elkeen maar so in ons voorkop kan vat, en kan denk aan daardie speciale dag, wat baie van ons dalk nie kan onthou nie, partij van ons het dalk later gedoop, en kan dit onthou, wat die Heere vir jou gesê het, Piet, of Pieter, of Gert, of Sunny, of wat ook al jou naam is, jy is vir my speciaal, en ek wil vir jou troos gee, een troos dat ek die pad saam met jou wil loop, en dat jy vir my belangrik is. Wanneer ons dan so by die doop by mekaar kom, dan is het vir ons goed om weer die betekenis van die doop te hoor, en weer eens, dit gaan nie net oor die babiekie, oor Luan wat vandag gedoop word nie, maar dit gaan oor elkeen van ons wat op die dag iewerster gestaan het, of vasgehou is, en wat gedoop is, en hierdie belofte geld dan eintlik vir allemaal van ons. God het in die Oude Testament al ooreenkoms met Abraham aangegaan, ons noem dit een verbond, die verbond kan vergelijk word met het testament, waarin God al sy gawes tot sy kinderse beskikking stel. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. Dit beteken dat hy ons Vader is wat ons lief het en vir ons sorg, dat Jesus Christus ons verlosser is, en dat die Heilige Gees binnen in ons woon, van ons nieuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie, want ons sonde veroorsaak dat ons die dood verdien. Jesus het echter die straf vir die sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. En daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Ons kinders is ook hierby, by hierdie belofte van God ingesluit, al verstaan hulle nog niks hiervan nie. Die betekenis van die doop kan ook verkeerd verstaan word. Dit is nie net een mooi gewoonte wat ons terwille van mense onderhou nie, terwille van oupa of oma of die familie nie. Dit is nie een bijgeloovige handeling waardoor ons tegen gevaar of ongeluk beskerm word nie, en dit is ook nie die geleentheid waar kinders hulle name kry nie. Dit gaan by die doop, en dit moet ons mooi hoor verstaan, dit gaan by die doop oor God, wat hom met sy liefde aan die mens verbind. Anders gesê, dit gaan oor God wat my eerste lief het, voordat ek met slim belydenisse en mooie stories kan sê, ek wil die Here dien. God wat eerste na my toe kom. So, ek wil vra dan, dat Chantel en Werner en Sumerie en Luan, dat julle voorin toe kom asseblief.
Ek dink die beste is julle so hier so by die doopfonds so 'n bietjie nader staan. Ja, net soos reg Chantel en Werner jy net langs haar. Dis sy. Werner Chantel, ons het lekker gesels so weet 2-3 weke terug oor wat die doop beteken. En dat julle as ouers ook 'n belofte maak. Dat julle getrou sal wees aan die pad wat die Here met julle self en met klein Luan stap. En ons weet ons nou ook in die gemeente dat julle daai belofte al met sonmerige geruime tyd nakom. So ons weet julle weet waaroor dit gaan. Gaan vir julle 'n paar vrae vra en as ek klaar gevra het, gaan ek vra dat julle hardop daarop antwoord. Ten eerste, glo julle in die drie enige God soos in die Bybel aan ons bekend gemaak? Ten tweede, aanvaar julle dat die boodskap van die Bybel soos dit in die belydende skrifte van die kerk verwoord word, die ware leer van verlossing is? Ten derde, bely julle dat kinders van gelowige ouers deur die genade aan Christus Jesus aan God behoort en daarom tot lidmate van die kerk gedoop behoort te word? En aan die laaste, beloof julle om julle kinders volgens die Bybel leer en belydende skrifte van die kerk op te voed? En dan vir klein Luan 'n voorbeeld te wees in julle lewenswandel en om die gemeente toe te laat om as julle as ouers hiermee te help. Chantel, jou antwoord? Ja. Werner, goed. Dan kan julle hom nader bring voor die son hom bykom. Luan Libbe, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Heer ons Vader, as ons vandag in hierdie warm son by die doopfont staan, dan voel ek sommer hoe die koel water oor my hand en oor Loan se koppie loop. En ons besef hierdie water is 'n simbool daarvan dat U ons sonde vergewe, dat U ons vry maak, maar ook dat U ons eerste lief het. En U kom sê eintlik vandag vir Luan, Luan, ek sien jou raak en ek het jou lief en ek wil 'n pad met jou loop. Dankie dat Werner en Chantel bereid is om hierdie belofte te maak. En ja, ons wil sommer vra dat hulle as gesin en klein Soenmarie ingesluit vir hom 'n voorbeeld sal wees. Maar ons wil ook vra dat hierdie gemeente, die Rooi Kerk, 'n voorbeeld sal wees van mense wat die Here dien. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Kan julle gou 'n bietjie weer die kant toe staan asseblief? Ons wil vir julle net 2 geskenkies gee, Chantel en Werner en Soenmarie vir jou ook. Geskenkies wat eintlik vir Boetie is. Die een is 'n kersie met die doopdatum in sy name. En die gedagte is dat julle elke jaar in hierdie tyd dalk bietjie dink aan die moeilike jaar en dat die Here julle hierdeur gedra het, maar ook vir hom herinner dat daardie dag was wat die Here gesê het hy is spesiaal en hy wil graag met hom op pad loop. En dan die doopseël. Ekskuus, ek nou net my masker ook hier aan sit eintlik. Daarmee saam dan die doopseël en die Bybeltjie. Die Bybel is dan nou vir wanneer ook al hy reg gereed is om te lees, dat het ook sy naam en die datum in. So dat hy ook die woord en dit wat ons vandag herdenk ook die feit dat hy ons vir 'n babietjie 'n Bybel kan gee in sy eie taal. Dat hy dit ook sal geniet en ook daaruit sal leer. So baie geluk julle en dankie. Moet nog nie loop nie. Ek wil hê ons moet saam met my net so staan, liewe gemeente. 'n Gemeente het ook 'n verantwoordelikheid wanneer so 'n klein babietjie soos Luan in 'n gemeente ingelei word, deel van die gemeente word. En dis een dat ons 'n voorbeeld leef. Met ander woorde, klein Luan gaan nog vir baie jare gaan hy in 'n gemeente wees en opkyk na mense en hy gaan sien hoe mense optree in die kerk en hoe hulle by die werksplek en ander plekke optree. Ons wil graag 'n voorbeeld wees dat hy sal sien hoe dit is om die Here te dien. En dis ook ons verantwoordelikheid om saam met die ouers te sê, ons wil julle help om julle doopbelofte na te kom. So kom ons gaan 'n lied saam sing, wat ons iets sê van die doop, maar ook van ons as gemeente, wat eintlik ook antwoord en sê, ons wil vir klein Luan, wil ons in hierdie gemeente laat welkom voel en 'n voorbeeld wees vir hom. Through
bewaar. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, is my anker, my vaste. Sê baie dankie julle, julle kan weer in die koelte gaan rus. Gemeente, ons na so doop, teken van hoop, van nieuwe lewe in 'n baie uitdagende jaar, van maskers, van ekonomie wat in die hek duik, is dit ook een geleentheid waar ons vandag kan sê, dat ons die Here kan loof ten spyte van het klompgoed. Kom, ons gaan nou een loflied saam sing.
Ons skriflesing kom vandag uit 1 Tessalonisense 2 vers 1 tot 8, vir die wat op hulle in hulle Bybels wil kyk. 1 Tessalonisense 2 vers 1 tot 8. Voordat ons saam lees, kom ons word rustig en dan bid ons saam. Heer ons Vader, U woord is een lig op ons pad, en nou weet ons, dis nie altyd een groot lig, soos in Engels een spotlight nie, waar ons kilometers vooruit kan sien, die dikwels soos in hierdie jaar, is het maar een liggie vir die dag, maar dis een lig en het help ons en het lei ons en het help ons om U te vertrou. En daarom is ons dan nou weer U woord lees en U Gees wil toelaat om met ons te praat, dan is het vir ons goed om ook te besef op hierdie dag dat ons bevoorreg is om een Bybel in ons eie taal te kan hê. As ons dan nou lees saam, wil U ons aanraak, wil U vir ons weer een nieuwe liggie gee, al is dit net een lig wat ons help om morgen met een nieuwe hoop en dalk met een ander gemoed in te gaan. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen. Voordat ek lees, wil ek net so'n bietjie agtergrond gee. Die brief Tessalonisense is een brief wat Paulus aan die gemeente in Thessalonica geskryf het. En soos in baie van Paulus' briewe raak hy nogal, of deel hy nogal van sy eie persoonlijke ervaring in die brief. En daarom het ek gedink, voordat ek het lees, wil ek so'n bietjie achtergrond net gee oor hoe het Paulus' sy lewe geloop, net so'n breed trek, een paar goed te noem. Ons weet dat Paulus aanvanklik fariseer was, hy was iemand wat die skrif geken het, hy was een baie gesiene man, hy het rondgegaan en hy het christene vervolg, waarschijnlijk genoeg geld gehad om zulke type reise te kon doen, een gesiene man, een belangrike man, een jood gewees, voor hy christen was, en hoogs intelligent, baie bekend in sy lewe. En dan weet ons op die pad Damascus toe, het hy tot bekering gekom, dit was vir hom een ongelooflike oomblik. Jy kan nou denk as jy jou levensmissie dit maak om christene te vervolg, en terwyl jy op pad is om hulle weer te gaan vang, jy ontmoet jy die Here wat hulle aanbid, en hy sê vir Paulus, hoekom vervolg jy my, dat jy nogal geskok is, want jy was heeltemal in verkeerde rigting op pad. So dit was vir Paulus een groot skok, en dan begin hy sy lewe gee vir die evangelie. Hy begin om alles wat van voorheen belangrik is, was achter om te sit en te sê, ek lewe nou voluit vir hierdie selfde Here, hierdie Jesus, wie se mense ek vervolg het. Nou, in vroeger in 2 Korintiërs 11, vanaf so vers 24, gee Paulus eintlik so halve een biografie of een autobiografie van wat met hom al gebeur het en wat er al was in sy navolging van die evangelie en die verkondiging van die evangelie. En daar noem hy dat hy 5 keer die Jode gestraf is met 39 houwe. Nou ek het nog een deel van my skoolloopbaan deurgegaan met onderwijsers wat pak sla uitgedeel het, en ons het maar gewoonlik by 6 gestop. So 5 keer het hy 39 houwe gekry, omdat hy nie een krimineel was en met die evangelie verkondig het. Hy het nog 3 ander keer het hy ander lyfstraf gekry. Hy is 1 keer met klippe gegooi, waar die mense gedink het hy dood is, en het hom gelos, en hy was toe die dood nie, toe het hy weer opgestaan. Hy het 3 maal skipbreek gelei. Skipbreek bedoelende, die boot het tot niet gegaan, en hy moes op 'n manier uitkom daar, wegkom daar. En 1 keer het hy die hele dag en nag op die oopsee deurgebring. So amper erger as Titanic, het hy op, sê maar, een stuk hout of iets, het hy gedryf vir die hele dag en die hele nacht en het oorleef. En hy sê in die gedeelte, hy moes baie hard werk,
Hy het baie nagte sonder slaap, moes hy klaarkom. Hy het dikwels honger en dors gehad, nie omdat om enige ander rede as wat hy 'n drang gehad het, 'n gevoel gehad het dat hy die evangelie moet bring, dat hy dikwels sonder kos en water daarvoor moes gaan nie. Hy het dikwels geleef, geslaap, sonder skuiling vir die koue. En dan weet ons ook, en hy noem het nie eers in daardie gedeelte in Korintiërs nie, dat hy 'n hele paar keer in die tronk gestop is, en hy het baie financieel zwaar gekry. Ons weet bijvoorbeeld die hele gedachte van de tentmaker is dat Paulus baie keer tente verkoop het om te oorleef en nie afhankelijk was van gemeentes nie. So, as jy vir my sou vra, noem vir my een van die mense in die geskiedenis wat die meeste opofferings gemaak het vir die woord van die Here, vir die evangelie, dan denk ek, een mens sou met gemak Paulus in die top 3 kon sit. En miskien was al later mense wat ek nie baie van bewus is of so nie, maar ek denk dit wat Paulus deurgegaan het was baie taai. Sy werk gelos, hy het van die hand naar die mond geleef, swaar gekry, lyfstraf gekry, klomp goed deurgegaan, om geen ander rede as dat hy die evangelie van die Here aan mense wou bring nie. En nou, teen hierdie agtergrond wil ek hê ons met 1 Tessalonisense 2 vers 1 tot 8 lees. En onthou nou wie Paulus was en waar hy vandaan kom, wat sy opofferings hy gemaak het vir die evangelie. Hy begin in hoofstuk 2, dan sê hy, julle weet, julle is nou die gemeente in Thessalonica waarvoor hy skryf, waarskynlik nie 'n groot makro gemeente nie, waarskynlik 'n gesin. Ag, mense wat in een paar gesinne bestaan, wat in 'n sitkamer of in 'n vertrek in 'n huis by mekaar kon kom. Julle weet toch self, broers, dat ons koms na julle toe nie op 'n mislukking uitgeloop het nie, inteendeel. Al is ons 'n kort tevore in Filippi beledig en mishandel, soos julle weet, het ons God ons die moed gegee om sy evangelie aan julle te verkondig, ondanks felle teenkanting. Ons prediking berus immers nie op die dwaling nie, kom ook nie voort uit onsuiwer beweegredes nie, en is sonder enige bybedoelings. Nee, God het ons gekeer en die evangelie aan ons toe vertrou, en so verkondig ons dit ook. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag, hy wat ons diepste gedagtes toets. Met vleitaal het ons nooit opgehou nie, soos julle trouwens weet. Hebsig was nooit ons verborgen motief nie. Daarvan is God ons getuie. Ons het nooit daarna gestreef dat mense ons sou eer nie, of dat julle is of ander, al kon ons as apostels van Christus allerhande eiste aan julle gestel het. Ons, en dis belangrik hierdie gedeelte, ons was liefdevol en sag teenoor julle, soos 'n man wat ma wat haar kind vertroetel. So geheg is ons aan julle, dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het nie, maar ook ons lewe vir julle sou wou gee, want ons het julle lief gekry. Nou net tot sover wat ons vandag lees. Toe ek in die week hierdie gedeelte lees en voorberei, het ek regtig hartseer geword. Hoekom? Baie van Paulus' briewe, weet ons, was daar probleme in die gemeente, en iemand het vir hom opkom sê, of 'n brief gegee en gesê, die gemeente sê dit, en die gemeente sê dat, en die gemeente sê dit, en die gemeente sê dat, en dan was die punte wat Paulus aangespreek het in sy briewe, was dan juist om daar die vraag of daar die kritiek op hom te antwoord. En die gemeente in Thessalonica was ook nie anders nie. Met ander woorde, die fout dat Paulus hier op 'n klomp goed praat en 'n klomp goed antwoord gee en sê ek is nie selfsugtig nie, ek is nie dit nie, ek is nie dat nie, is 'n reaksie op die gemeente wat waarskynlik vra of wat waarskynlik aantuigings gemaak het en gesê het, man, hierdie man is selfsugtig en hy is dit en hy is dat. En dit het my hartseer gemaak, want ek dink mens kan dit van baie mense sê, maar regtig,
as jy dink waar Paulus vandaan kom, wat hy opgeoffer het, wat hy prijs gegee het in sy lewe om die evangelie te verkondig, dan voel het vir my, dis die een persoon wat nie kritiek verdien nie. En as mens dan kyk waaroor hulle kla en wat die probleme is, dan raak my hart seer om te dink dat iemand wat sy vorige beroep totaal opgegee het, wat alles prijs gegee het, en al hoeveel kere amper vir die evangelie gesterf word, so aangekla word, so verneder word, dat hy sy geloof in 'n brief aan 'n gemeente moet verdedig. As mens dan nou deel gaan en sien hoe Paulus homself verdedig en wat sy reaksies hy het, dan is het duidelijk dat daar 'n paar aantuigings was. Die eerste is in ons op in vers 1, dat hulle gesê het, sy sending na Thessalonica was 'n mislukking. Dan het hier was mense in die gemeente wat gesê, hierdie Paulus, ja, hy is 'n mislukking. Ek denk nie, hy gaan die evangelie hier in Thessalonica kan vestig nie, hy gaan dit nie maak nie. Dan vers 3 lees ons, dat daar mense was wat gesê het, sy prediking berus op dwaling. Met ander woorde, dat hy goed verkondig wat nie waar is nie, wat nie die evangelie is nie, dat hy sy eie goed opmaak en dit aan die gemeente kom vertel en verkondig, asof dit evangelie is. Verder in vers 3, het ons al intuigings dat sy sending, dat sy evangelie sending, onsuiver begeertes, deur onsuiver begeertes begin is. Met ander woorde, daar moes iets in die gemeente of in die gemeenskap gewees het, wat gesê het, hierdie Paulus is eintlik 'n skelm. Hy kom eintlik om geld te maak, of om dit te doen, of om dat te doen, of om iets anders te kry, dat hy ander beweegredes gehad het om dit te doen wat hy doen. In vers 3 verder bybedoelings, sien ons dat daar mense was wat gesê het, hy het bybedoelings. Met ander woorde, hy het nie gekom om die evangelie te bring nie, hy het eintlik gekom om, ek weet nie wat nie, maar iets anders te doen as wat hy bedoel het om te doen. Vers 4 sien ons, daar was mense wat waarskynlik gesê het, hierdie Paulus is net hier om die mense te wen, hy wil net die mense entertain, hy wil hulle net gelukkig hou, hy is hier om mense se gunst te wen. Vers 5 sê hy vir hulle, ek het nie vleitaal gebruik nie, vleitaal beteken maar net mooi praatjies, ek sê eintlik net alles wat jy wil hoor, sodat ek jou kan rustig hou en sodat jy dink ek is oulik. So daar is mense wat gesê het, man, hy vlei nie die mense, hy is net hier om hulle gelukkig te maak en om hulle tevrede te maak, hy vertel net mooi stories, hy bak net mooi broodjies. Daar was mense wat gesê dat hy uit die hebsigheid optree, nou ek moes hebsig gaan opsoek, ek dink nie, dis 'n woord wat onder jonger mense baie meer gebruik word nie, en die oorspronklike taal sê daar 'n motief vir gulsigheid. Met ander woorde, weer eens is al mense, wat onder die oppervlakte sê, hierdie Paulus, hy is eintlik agterbaks besig om homself te verryk, om een of ander manier gulsig te wees. Hou hom dop, hy gaan nog iemand se geld steel, of wat ook al hulle motivering was. Dan was daar mense, wat gesê het, hy is net hier om deur mense te eer te kry, met ander woorde, om sy eie ego te streel, en te laat lyk of hy goed is. En dan is daar ander mense wat gesê, hierdie Paulus kom net hier aan om vir ons allerhande eise te stel. Hy maak die lewe vir ons moeilik. So hy wil net mense rondjag en sê, jy moet dit doen, jy moet dat doen, jy hoort hier, jy hoort daar, en dit is eintlik wat hy hier kom maak het. Dit is vir my verskriklik hartseer. Om te dink, dat iemand wat sy aardse besittings prys gee, wat van sy troontjie af as 'n baie belangrike Joodse leier afklim en kom dien soos Christus gedien het, wat kom tente reg maak om te oorleef, wat op skepe gaan en amper dood is, deur mense te lyf gegaan word, met klippe dood gegooi word, dat daar iemand, en ek sê dit met respek, die vermetelheid sal hê, om iewers in daai gemeente op te staan en sy hand op te steek en te sê, "Ekskuus, hierdie Paulus, hy is 'n kroek, kan hom nie vertrou nie, hy is agterbaks." Dat Paulus in 'n brief waar hy eintlik vir die gemeente moet sê, dat die Here hulle lief het, dat hulle moet aanmoedig om reg te leef, dat hy 'n groot deel van hierdie brief, en dit gebeur in ander briewe van Paulus ook, moet tyd spandeer om homself te verdedig, na alles wat hy deur is, waarvan ons byna een krieseltjie getuienis het, dat hy ooit selfsugtig was, nie, inteendeel,
Dat hij in tronken geslapen het en het klomp goed prijs gegeet, is al wat ons weet definitief gebeur het. En daarom begin hij ook hierdie gedeelte. En ek kan nogal denken dat hij so sig so gee en sê, ai toch. En hij sê vir hulle, ek kom nou net uit Filippi uit. Gaan lees gerus in Handelinge 16 van vers 11 af wat het met Paulus en sy metgesel in Filippi gebeur. Daar was een vrouw met een onrein geest wat allerhande waarseer goed vertel het. En hulle daar genees. En die mensen wat daar gebruik het om geld te krijgen van mense, hulle toekomst te vertel en allerhande goed te vertel, het kwaad geraak en een vals getuienis teen hom gelever. Hy is in die tronk gestop. Hy is verniel. En hy het uiteindelijk op een wonderbaarlike manier uitgekomen. Ek bedoel, hy kom nou uit de situatie in Filippi waar hy geslaan is en die tronk gegooi is vir sy geloof. En dan moet hy vir die gemeente in Thessalonica probeer verduidelik en verdedig dat hy die evangelie wil dien. Het is hartseer dat hy dit moet doen, maar dat het toch gebeur. Nou as ek dink aan Paulus en dit wat hy moest deurgaan, dan voel het vir my daar is een paar dinge wat hier uitstaan en wat ek dink toch in ons eie tyd, die tyd wat ons leef, ook belangrijk is. Die eerste wat vir my baie duidelik is, en ons moet dit maar mooi hoor, is dat daar altyd mense sal wees wat sal kritiseer of jou sal laat voel dat jy nie genoeg is, goed genoeg is nie, al gee jy jou beste. Hoor mooi, al gee jy jou beste vir die Here, vir 'n verhouding, daar sal altyd mense wees, wat ten spyte dat jy, soos Paulus, jou alles gee, jou beste doen, sal sê, jy is nie goed genoeg nie, jy kwalificeer nie, jy maak het nie, jy is eindelijk selfsugtig, jy is eindelijk bezig hiermee daarmee. Ek wil regtig sê, as hulle dit met Paulus kan doen, wat se kans het ek, en jy wat hier kyk, om hierdie mense se kritiek vry te spring. Daar sal altyd sulke mense wees, en al gee jou alles, daar sal altyd mense wees wat sê, nee wat, dis nie goed genoeg nie, jy kwalificeer nie, jy doen dit vir die verkeerde redes, en in ons oog gaan jy dit nooit maak nie. Jy en ek sal nooit allemaal tevrede stel nie. Ek wil dit weer sê, as jou missie in die lewe is, om allemaal tevrede te stel, dan denk ek, dit is tyd vir 'n ander een. Dit is net die realiteit. Ons gaan nooit allemaal tevrede stel nie. Nooit allemaal tevrede stel nie. Nou is die vraag, hoe gemaak? Hoe maak jy as jy vir jouself moet sê, selfs al is ek hoe getrou in die Here, selfs al doen ek wat in die verhouding of wat, dat daar altyd mense sal wees wat sê, nee, is nie goed genoeg nie. Ek dink Paulus is ongelooflik nederig en moes ongelooflik na by die Here se mond gesit het, toe hy hierdie brief vir die gemeente in Thessalonica geskryf het. Want die manier wat hy dit hanteer, spreek eintlik iets van 'n geduld en 'n kalmte, in 'n plek waar ek eerlik kan wees, as ek moes reageer, as ek van Filippi afgekom het, en ek is amper dood, terwille van die evangelie, en die volgende gemeente sê vir my, hoorie, maar jy is nie ernstig oor die goed nie, dan sou ek dalk anders reageer het. So Paulus reageer eintlik op 'n wonderlike manier, ek dink eintlik, dis net die gawe van die Here af, dat hy dit so kon doen. Paulus is dat 'n paar dinge wat dan belangrik is. Die eerste ding is, Paulus, lyk het vir my, het al vroeg in sy bediening vir hom die ding uitgemaak, dat hy uiteindelik vir God werk en nie vir mense nie. Hoor mooi, daar is 'n groot verskil. Hy werk op die ouende vir die Here en hy werk nie vir mense nie. En hy sê dit ook in vers 4. Hy sê, ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag. Dit was een van die klagtes oor hom, natuurlik is dat hy net doen wat die mense wil. As Paulus dan gemartel word, as hy getronk gestop word, as hy ly, en as hy boodskap aan die mense bring, dan was hy groot ding. Ek is gehoorsaam aan God. En as mens dit verstaan, dan kan jy dit hanteer.
as dan mense op jou pad kom wat vir jou sê, nee, jy is nie goed genoeg nie, jy het nie suiwer motiewe nie, want jy weet, hierdie doen ek vir die Here en nie vir mense nie. En dan die ding wat my verstand te bowe gaan, is dat Paulus ten spuite van hierdie kritiek wat hy gekry het, nog steeds vir hierdie mense lief is en vir hulle omgee. Nou dink nou aan alles wat ek nou vertel het, hoe hy homself moet verdedig, en dan hoor jy wat sê in vers 7 en 8. Ons was liefdevol en sag teenoor julle soos 'n ma wat haar kinders vertroetel. So geheg is ons aan julle, dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het nie, maar ook ons lewe vir julle sou wou gee, want ons het julle lief gekry. Die mense wat vir Paulus sê, jy is vol hebsig, die mense wat vir hom sê, jy is bezig met jou eie agenda, die mense wat vir hom sê, jy is selfsugtig, die mense wat vir hom sê, jy het ander motiewe, sê Paulus, weet jy wat, ek het vir jou so lief, dat ek ook vir jou eindelijk my lewe sal gee, terwille van die evangelie. Ja, dit is nogal diep, ek kan dit nie doen nie. Het is ongelooflik dat Paulus hierdie stap kon neem, en na alles wat hy deur is, en die onregverdige kritiek waaronder hy gehamer word, kan sê, vir julle wat my soveel kritiek gee, ek het vir julle lief. Vir die mense wat sê, hy is 'n mislukking, hy is selfsugtig, hy het bybedoelings, hy probeer ander beïndruk, hy maak dit nie, hy kwalifiseer nie, sê Paulus, ek gee vir julle om. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan nie, miskien het jy ook al die belewenis gehad, dat jy regtig oortuig is van iets in jou hart, en het met die beste bedoelings nog ooit doen, en dat daar dan mense in jou lewe kom wat vir jou sê, dit is nie reg nie, jy kan dit nie doen nie, en na allerhande goed soos met Paulus. Ek dink die boodskap wat ek hier kry, en wat elkeen van ons kan vat, en dit kan wees mense wat ons by die werk dalk in verhoudings mee staan, of by die kerk, of waar ook al, is wanneer jy regtig oortuig is, dis die Here wat jou roep om iets te doen, en jy regtig oortuig is dat dit Godse pad is, en seker is, jy doen dit met die regte motiewe en nie selfsug nie, dat ons regtig vir mekaar kan sê, dat ons vir sulke mense kan lief wees, en dat jy kan moed hou en getrou bly aan jou roeping, omdat dit gaan oor God en nie oor die mense nie, en dat jy kan aanhou vir lief wees vir mense, al sou hulle jou ook kritiseer. Paulus het dit nie verdien nie, maar hy het nie, en hy kon het gedoen het, vir hierdie Thessalonisense mense gesê het, nou sit julle, en ek sal vir julle sê wat aangaan, ek was hier en ek was daar, en julle is sleg, en ek was eindelijk beter as julle, en julle behoort eindelijk vir my dankie te sê nie. Hy kom in nederigheid, hy sê, ou het kalmeer, hier is my lewe, ek maak het vir julle oop, dis die pad wat ek geloop het, dis waar ek in Filippi was, dis wat met my gebeur het, ek wil vir julle sê, ek doen dit op eerlike motiewe, en ek wil vir julle sê, ek het vir julle lief, al kritiseer julle my ook. Wat 'n wonderlike voorbeeld, wanneer ons in sulke geleenthede kom, waar mense ons regtig soms onnodig kritiseer oor goed, wat ons eintlik in geloof en in liefde wil doen. Amen. Heer ons Vader, ons leef in 'n moeilike tyd in 'n deurmekaar wêreld. Elkeen van ons wil graag doen wat u vir ons sê en waarna u ons lei, maar soms, Here, probeer ons getrou wees, maar dan kry ons nog steeds teenkanting en dan raak het nog steeds moeilik. Help ons om soos Paulus kalm en koel te bly, om aan te hou om u in die eerste plek te dien en na u te luister en nie na mense nie, en om in liefde om te gaan selfs vir die wat ons grootste kritiseer is. Ons wil bid vir ons regering, wat groot besluite moet neem. Ons bid vir 'n tyd waarna 'n virus woed, wat alweer besig is om spoed op te tel, dat u vir ons genadig sal wees, dat ons elkeen verantwoordelik sal wees, en dat ons bes sal doen ook, van ons kant af, om hierdie virus te bestry. Maar ons weet ook, Here, dat
dat wat sonder u hulp en u krag ons dit nie kan doen nie. Ons wil bid vir ons landse ekonomie wat regtig swaar kry. Ons wil bid vir die mespunt waar ons is, waar dat vir ons aan die een kant voel, ons kan in die afgrond afval, en aan die ander kant voel, ons kan toch groei in een positieve toekomst in ons land hee. Help ons elkeen om skouer in die wiel te sit vir die positieve, vir die mooie wat toch nog daar is. Ons wil bid vir gemeentes in hierdie land, wat ook maar kreatief moet dink oor erediensten. Ons wil bid vir ons jong mense, vir al ons matrieks, wat in die dagende jaar moet examens skryf, studenten wat hulle grade moet vang en moet klaarmaak, en wat in moeilike omstandighede moet leer. Ons dink aan mense wat hulle werk verloor het, salaris moet sny, en ons wil bid dat u ook daar uitkomst sal bring. Vir die dankie sê dat ons elkeen Bybel kan hê, en dat u in soveel honderde tale reeds die woord laat druk het en versprei het, en ons wil daarvoor ook bid dat het sal aanhou gebeur. Ons vra en bid al die dinge in die naam alleen. Amen. Baie dankie. Ek kan nou nie onthou wat baie belangrike afkondigings is nie. Ek dink die kandelaar is beskikbaar. Kan alles daar sien. Ek kan dalk maar net sê, met die ontstaan van die kleuterskool, of januari hierdie jaar, vra ons as iemand klimrame of iets het wat jy nie gebruik nie, wat nog in een baie goeie toestand is, ons is bezig om daarna te kyk, gesels asseblief met ons, het is in die kandelaar, en ja, dan wil ons maar net sê, die eredienste gaan vir nou so aan, baie mense het gevra, gaan ons eredienst in die kerk hou, ons uitgangspunt op die oomblik is, as het op 'n Sondag reën, dan is het ons teken, en as ons vroegtijdig, as ons sien as een kans vir reën, gaan ons vroegtijdig, die reëling streef per WhatsApp en boodskappe uitstuur. Kom ons sluit af met 'n lied en dan sal ek vir ons die seën uitspreek.
Gemeente, as ons hier uitgaan, word ons in die eerste plek geroep om aan die Vader, aan God, getrou te wees. En om dan ook so lief te wees vir die mense wat ons pad kruis. Mag die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons wees. Amen. Die klei in die hand van die pottebakker, so is jy in my hand, sê die Heer. So is die klei in die hand van die pottebakker, so is jy in my hand, sê die Heer. Voor my Heer, voor my eenvoud, die pottebakker, so mag ek.